Goeiedag en goeiemôre hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Ek lees vir ons saam uit Spreuke uit Spreuke 16 vanaf vers 25. Dit kan lyk of 'n mens reg lewe. Agterna gesien is dit die pad na die dood. Wat vir my uitstaan in hierdie skrif is daai iets van dit kan lyk of iemand reg leef, maar dan later as jy sy lewe lank dophou, dan sien jy het was eintlik 'n pad van die dood. Dit was eintlik verkeerde keuses. Nou wat hierdie versie vir my doen is daai begeerte om so bietjie meer vooruit te kan sien. Het jy nie al gewens jy kan die toekoms beter verstaan nie? Of jy kan voor die tyd al sien wat gaan die uitkoms wees van 'n besluit? Het jy al die begeerte gehad om te weet, Here, wat is u wil? Want ek wil u wil doen. Maar dan is dit so half of jy nie die toekoms kan sien van wat gaan gebeur en wat God se wil is nie. Ek dink die beginsel is iets van bid vir die Here, vra vir die Here en wandel so naby aan die woord as wat jy kan. Want dan gee die woord vir jou 'n toekomsbeeld. Die woord wys ons 'n pad wat reg is, 'n pad in verhouding met Jesus. En die woord wys ons 'n pad wat verkeerd is, weg van Jesus af. Kom ons bid daarvoor dat ek en jy in Jesus sal bly in hierdie lewe. Hemelse Vader, 'n toekoms saam met Jesus is altyd 'n veilige toekoms. Help ons om in Jesus te bly. Is ons gebed in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer môre.